Dag sê, wat een voorrecht om jou te groet op hierdie vrijdagmorgen. Voordat jy te bezig raak en jou naweek vir jou begin te loer, wil ek gou bietjie jou aandag gee. Ek wil jou praat oor een prachtige gedeelte in Psalm 40. Hoor wat skryf David, nou die opskrif van hierdie Psalm is, Here red my toch. Hy begin, hy sê, ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulp geroep gehoor. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op een rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Ek wil vandag vir jou sê, ek glo jy sal saam met my stem, dis bitter vinnig om jou in een put aan te tref, hierdie putte van die lewe. Dis so, dan voel jy die rock bottom geslaan. En David was een mens soos ons. Hy het kinders gehad, kleinkinders, hy was die koning. Maar hy het sy dagelikse challenges gehad, soos wat ek en jy dit het. En daar is party daar dat ek en jou ook voel, Here, ek is binnen in hierdie put. Maar hoor wat sy, ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulp geroep gehoor. My boetie, my sissie, hoor mooi wat Ben vir jou sê vandag. Wanneer jy in die put situasie is, begin die Here te loof en te prijs, soos wat Josef van ouds die Here geloof en geprys het, toe hy binnen in hy put beland het. Ongevraagd, sy broers hom ingegooi. Ek en jy beland baie keer in die put, en as jy jouself afvra, hoe het ek hier gekom? Was het hier my eie te doen? Het iemand my in aanhalingstekens hier ingestamp? Baie keer gaan soek jy nie die put nie. Die put kom soek jou. Maar ek wil vandag het vir jou vinnig sê, die God, wat ek en jy dien, diezelfde God, sê in 10 psalms verder, Psalm 50 vers 15, die Heere sê vir David, roep my aan in die tyd van jou benauwdheid, ek sal jou help en jy sal my eer. Weet jy wat, dis al wat ek en jy kan doen. Ons kan na mense toe hardloop, ons kan wat doen, diezelfde psalm is, Psalm 118, vers 8, die middelste vers in die Bijbel sê, vertrou nie op mense nie, vertrou op God. Doen dit, my boete, my sissa. Roep uit na God, hy hoor jou, want weet jy wat, hy ken jou by die naam, al dink jy nie baie daar so nie, al voel jy baie keer, Here, het jy my vergeet, nie, het jou nie vergeet nie. Roep sy naam aan. Hy is die een wat jou sal uitlig uit jou omstandighede, uit die put situasie waar jy huidiglik in is. Mag jy een lekker dag hê, 'n goeie naweek. As die Here se wil daarby is, dan praat ek met jou maandag. En onthou wat ek altyd vir jou sê. Maak nie saak wie jy is, maak nie saak wat jou omstandighede is. Jy bly kosbaar vir die Here, want hy is lief vir jou. Ons gesels weer.